Ons praat met Salome Prinsloo wat die skildery geskilder het 19828 grafskrifte vir Suid-Afrika tussen die jaar 2003 en 2004. Salome, verduidelik vir ons hierdie skildery. Hierdie skildery bestaan uit 6 panele wat 'n landskap voorstel. As jy aan die bokant van die landskap kyk, dan kry jy die idee, dit is 'n pragtige, mooi landskap. En dan soos wat jy na die onderkant begin kyk, dan sien jy op 'n rooi, intense landskap, is daar streepies getrek. Nou, op hierdie skildery wat strek oor 6 panele, is daar 19829 streepies getrek. Elke een van daai streepies verteenwoordig 'n moord wat plaasgevind het. So, jy kyk na die skildery, aanvanklik is dit 'n mooi estetiese mooi landskap. Dan kom jy nader en dan sien jy, maar daar's iets anders ook. Met wat het jy die streepies getrek? Ek neem aan dit het baie tyd gevat. Dit het. Ek het aanvanklik begin en ek het gedink ek wil 'n voorstelling maak van die hoeveelheid moorde wat plaasgevind het. Ek het een doek gevat, eintlik is dit 'n houtpaneel. Eintlik het ek 'n houtpaneel gevat. Ek het die landskap bo begin skilder en ek gedink ek gaan sommer gou-gou al hierdie streepies trek op die 19829 sterftes uit te beeld. Maar ek het gou agtergekom dit pas nie in op een skildery nie. Toe het ek begin om my plasing te doen en uitgevind, maar ek gaan 6 skilderye nodig hê om al hierdie streepies te trek. Dit bring mens ook by die punt van dat jy dink jy hoor 'n getal, maar jy sien dit nie eintlik nie. Jy is nie regtig bewus van die omvang daarvan nie. En dit is my doel met hierdie skildery. My doel met hierdie skildery is om die statistiek wat op die polisie webtuiste daar verskyn, om daai statistiek te vat en dit vir mense visueel voor hulle neer te sit. En dit is eers wanneer jy na al hierdie baie streepies kyk en hulle sien dat jy besef, maar dit is 'n verskriklike hoeveelheid mense wat jaarliks hulle lewe verloor as gevolg van moord. Sal jy dit beskryf as proteskuns? Ja, verseker is dit proteskuns. Ek sê altyd vir mense, dis my manier om te toi-toi. Dis my manier om te sê, dis onaanvaarbaar dat die reg tot lewe, wat ek voel elke individu se mees basiese reg is om te leef, dat daai reg van een mens al weggeneem word deur 'n ander persoon. So dit is verseker 'n proteskuns om vir Suid-Afrika en vir die wêreld te sê, dit wat in ons mooi land gebeur, is nie aanvaarbaar nie. Wat het julle besluit om hierdie reuse skildery met sy panele vir solidariteit te gee? Ek het hierdie skildery gemaak omdat in die eerste plek is die situasie wat ek om my sien nie aanvaarbaar is nie. In die tweede plek is dit 'n proteskuns en in die derde plek wil ek dit vir iemand gee wat die doel waarvoor dit gemaak is tot reg kan laat kom. Hierdie skulp kan nie in 'n huis hang nie. Dit kan nie iewers in 'n geïsoleerde galery hang nie. Hierdie skildery moet op 'n plek kom waar mense dit kan sien. Want ek voel as 'n samelewing is ons gedesensiteer vir geweld. Ons hoor statistieke, ons hoor nog 'n moord, ons hoor nog 'n kaping en dit gaan verby. Maar ek wil hê dit die omvang daarvan moet gesien word. En baie keer is 'n mens gedesensiteer wat jy hoor, maar die oomblik as 'n mens sien hoeveel mense betrokke was, dan ruk dit 'n mens. Maar bring dit jou terug na die werklikheid en dan besef mense, ons kan nie so leef nie, iets moet hier aangedoen word.